Goeiedag elkeen, dit is Heinrich Wester hier en ons gesels weer so'n bietjie van die woord van die Here. En ons gaan so'n bietjie deur skrifte werk en ek gaan 'n paar dingetjies aanraak wat ook so'n onderwerp is wat baie belangrik is, wat die skrif van praat. En dit gaan oor die kwestie van God is 'n God van orde. Orde in huishoudings, orde in die gemeente, orde wat hy wil hê binne in jou persoonlike lewe en so aan. En in baie opsigte, wanneer ek begin gesels oor hierdie type onderwerpe, dan hoor mense hoe skuif die stoele en by sommige mense hoe daar 'n sug plaasvind by hulle. Maar dit is belangrik dat ons tog na hierdie dinge gaan kyk. Ons moet gesels oor hierdie dinge, dinge wat ontbreek in baie gemeentes. Maar God se woord is die maatstaf en ek wil net met u kom deel wat die skrif sê en dan 'n paar dingetjies oor gesels, dan weeg u lewe daarop en maak reg wat verkeerd is. Dit is tog so belangrik. Ons sit in die posisie wat God vir ons daai genade skenk om dinge reg te maak wat verkeerd is. As 'n inleiding wil ek tog net hierdie skrifte gebruik. Jy ken dit ook so goed in 2 Timoteus 3:16 sê die skrif: die hele skrif is deur God ingegee. Met ander woorde, alles in die Bybel kom vanuit die hart van die Vader. Dan sê hy vir ons en is nuttig tot lering, weerlegging, teregwysing, onderwysing in die geregtigheid. En vers 17 sê sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. So hier sien ons, dit begin hier om te praat oor lering. So die vraag dan is, wat is die lering wat ek en jy ontvang? Want die manier of die type lering waarop ek en jy dan gaan reageer, gaan dan lei tot die manier hoe ek en jy dan ook so gaan weerlê in hierdie teregwys en ook so in die onderwys. Vra jouself 'n paar vrae af en ek wil 2 vrae by u bring. Is ek bereid om te verander volgens God se wil vir my lewe? Dit is regtig baie belangrik. En die tweede ding is wat ek wil hê u moet vir jouself afvra, is ek bereid om God se wil vir my lewe in die gemeente uit te leef? Dis vrae wat iets is wat eintlik elke dag by u moet opkom, soos wat ek ook elke oggend as ek my voete op die grond neersit, of selfs net wanneer ek wakker word, is ons om te vra dat die Here my vir die dag moet lei volgens sy wil. Want ek het tot daardie diepere besef gekom dat ek moet bekom waarvoor God my gemaak het. 1 Korintiërs wil ek ook vir julle lees daar in 14 vers 33 sê die skrif: want God is nie 'n God van wanorde nie, maar van vrede, soos in al die gemeentes van die heilige. So hier kom, die skrif is baie duidelik hier, dat hy praat hier van, dat hy is nie een God van wanorde nie. Weereens sê ek, toets jouself en toets die gedrag in die gemeente, want dit is die 2 belangrike plekke daar. As dit by jouself kom, dan behels dit ook jou direkte huishouding. Die skrif sê wanorde. Hy is nie een God van wanorde nie. Nou wanneer ons so 'n bietjie gaan naslaan, ek gaan nou nie die uitlegte en so aan met u bespreek nie, maar hierdie area van wanorde is krities, want dit praat van, in die Grieks verduidelik het vir ons, dit praat van God is nie een God van versterings nie, hy is nie een God van revolusies nie, en hy is nie een God van anargie nie. So, dit is God nie. So wanneer ek gaan kyk daarna dat daar steurings is,
wanneer daar revoluties uitbreek op een of andere manier, je krijgt een klein mate en je krijgt een groot mate daarvan, en ook so energie, dan moet ons besef, God is nie in die saak nie, en onderskei die Heilige Geest van waaraf kom hierdie, en is ek dan bereid om Godse maatstaf in te brengen of dan nie. Baie belangrik hier, vanuit hierdie skrifgedeelte, is dat wanorde, wat ek en jy moet besef, is dan ook so, dat wanorde begin by corrupte politische arena. Wanneer dit van die kern corrupt is, dan gaan het ook so uitfiltreer naar die buitenkant toe. Maar nogtans het die mens een keuze. Gaan ek vloei met corruptheid verder en saam, of gaan ek handhaaf wat God wil ek moet handhaaf? En ons sien dit. Soos ek gesê het, die wanorde begin by die koor, soos hulle sê, van een land. En dan daarna is het my en jou keuze. Gaan ek en jy in die wanorde deelname het, of gaan ons bou wat God vir ons gegee deur sy kostbare woord? Die volgende skrifgedeelte sê vir my daar in 1 Korintiërs 14:33, wat ek net weer wil ophaal, hy sê, God is nie God van wanorde nie, maar van vrede. Vrede is daai woordjie van die Grieks wat vir ons sê, eirene, wat beteken dit, dat al die dele word saamgevoeg, of kom by mekaar, so dat dinge reg moet werk. God is een God van vrede en hy bring al die noodzakelijke dinge by mekaar. Hy voeg dit by, so dat dit volgens sy hartsklop kan wees. Die hele skrif is deur God ingegee. So ons sit met al die dele wat ons by mekaar kan bring, om nie saam te vloei met wanorde nie. So ons sien dit hier, Godse geskenk aan my en jou, is dan juist, om sy vrede te ervaar. Maar ons kan nie sy vrede ervaar, wanneer daar by ons self innerlik versterings is, revoluties is, energie is nie. Ons moet doen wat God wil hê ons moet doen. Nou vriende, 1 Korintiërs 14:40 sê, laat alles wel voeglik en ordelik toegaan, sê die skrif. Ons praat hier van welvoeglik, wat beteken eerlik, en dan ook so ordelik, wat praat van waardigheid. Is ek in my lewe, waarin ek stap, as 'n wedergebore kind van God, stap ek in eerlikheid, en stap ek in waardigheid. Dit is dinge daai wat ek en jy toch op die tafel moet neerlê, wanneer ons in Godse orde wil stap. Is ek bereid om dit te doen? Want die skrif is my toch baie duidelik. Ek wil ook hier die volgende vraag vraag, wat ek neergepen het, is, is ek bereid om heel te maak wat God in my hand gesit het, om heel te kan maak deur saam te werk met die Heilige Gees? Is ek bereid om saam met God te werk, om dinge heel te maak in die gemeente? Is ek bereid om dinge terug te plaas, wat heelheid kan bevorder? Dis keuses daai, wat op die einde van die dag by my en jou lê. Die volgende, dan wat ek mee wil begin met u kom gesels, is die area van binne in my huishouding, binne in my persoonlike lewe, binne in die gemeente, binne in die gemeenskap, binne in die kerk, waar ook al, is dinge wat ek en jy moet beginne na kyk. Die skrifgedeeltes wat vir ons uitgebeeld word, waar ek met u wil oor gesels kom met Genesis 16 uit, ek het nou die dag bietjie daar oor gesels, maar die verwerping wat binne in huishoudings plaasvind, is baie min
waar oor hierdie dinge gesels word, maar ek gaan nou nie direct oor sekere type dinge gesels nie, maar oor die algemeen. Maar gaan toets jou. Toets, waar staan ek binne in hierdie spesifieke areas? Hierdie sien ons ook so dat een mens kan uit die Ou Testamentiese gebeure alreeds dinge uithaal wat verskriklik nuttig is vir my en jou tot lering. So dat ons kan bekom wat die hart van die Vader vir my ook neergeleid. En binnen die huishouding van Abraham, Sarah, Hagar, in die drie se lewens lê daar kernsake wat vir ons baie betekenisvol kan wees wanneer ons bereid is om te leef. In Genesis 16 sien ons 'n gedeelte daar en dan vra ek, soos wat ek dit met u deel, vra die Heilige Gees om jou te wys waar lê jou area van wanorde, wat in orde moet kom. Vra die Gees van God. In Genesis 16 sien ons daar in 'n neterdop dat Abraham en Sarah het besluit dat hulle sien dit is nou al soveel jaar later, daar is nog nie 'n kind nie en hulle het besluit dat Abraham gaan dan slaap by die slavin. Abraham slaap met Hagar. Ons sien dan ook so dat Sarah kom op baie punt, soos die skrif verduidelik vir ons, dat sy Hagar dan sleg behandel en Hagar vlug in die woestyn in. Ons sien ook so dat die woestyn area waarin Hagar haarself vind, gebeur het ook so dat die engel van die Here haar kom besoek daar en waar sy sê moet terug gaan huis toe na haar meesteres toe. En dan ook so sien ons dat daar is 'n bittere nagevolge wat dan nou juis rus op die lewe wat dan nou ook so in hierdie spesifieke area vir ons uitgebeeld word teenoor Abraham, teenoor Hagar en teenoor Ismael. Alreeds hier sien ons dat Hagar en Ismael was baie negatief behandel vanuit die hart van Sarah uit. Op hierdie stadium, wanneer die mens gaan lees daar tussen Genesis 17 en Genesis 21, dan sien ons dat Hagar het dan nou hierdie seun gehad, Ismael, en hierdie seun is al in die ouderdomsvlak van so om en by 16, 17 jaar oud. Dan kyk ons nou na die emosionele kant wat binnen in die huishouding plaasgevind het. Daarom sê ek, gaan kyk na nie net hierdie een geval nie, maar vra die Here om vir jou te wys waar lê wanorde binnen in jouself, binnen in jou huishouding, sodat jy dinge kan aanpas soos God dit wil hê en nie soos jy dit wil hê nie. Net volwasse hartsklop in die Here sal bereik wat God wil hê. Iemand wat bereid is om te sê, Here, ek gee oor aan U, laat U wil met my geskied. Maar kom ons kyk net hierso. Genesis 21, lees ons daar vanaf vers 9 tot en met 21, dan kan u dit gaan sien daar in 'n neterdop. Isak word gebore, Abraham is 100 jaar oud, Sarah is so 91 jaar oud. Sarah was in blydskap oor hierdie geboorte gewees, jy kan vir jouself indink, dit het gerealiseer, maar nog steeds was die verkeerde gedrag daar gewees. Hulle het 'n verkeerde roete geneem, waar hulle in gedink het, God gaan dan Ismael gebruik as die kind, maar daar het 'n bitterheid plaasgevind rondom dit. Ook so sien ons dat Isak was so basies 3 jaar oud toe hy gespeen was, want dit is die gespeende tydperk vir 'n kind, is so om en by 3-4. En dan ook so sien ons dat Ismael het 'n bespotting van iets gemaak wat die skrif nie vir ons verklaar nie, en dit het Sarah verskriklik ontstel. Die skrif beeld nie vir ons uit wat dit is nie, maar iets het daar gebeur wat Sarah nou somme al haar speelgoed uit die kot uit laat gooi het. En daar het 'n rippeleffek plaasgevind met haar gedragspatrone deur iets deur hierdie seun Ismael. Die skrif verduidelik vir ons dat Sarah beveel toe vir Abraham om dan nou ook so vir Hagar en Ismael weg te jaag. En dan sien ons daar dat Sarah maak dit duidelik dat Ismael niks mag erf nie. Wat 'n groot
ripple effect, dat sy nou, Isak is gebore, hy is 'n klein seentjie, babietjie althans nog, en nou sê sy vir hom, al wie nou mag erf, is net Isak. Ismael mag niks kry nie, en nou beter jy vir Hagar en vir Ismael wegjaag, ek soek hulle nie meer hier nie. Een huishouding. So hier sien ons die wanorde van Sara. Daar is soveel kinders van die Here wat dieselfde wanordelike gedragspatrone openbaar sonder om dinge reg af te handel. En hierdie skrip wys vir ons die ouerliefde, die vader of die moederliefde wat na vore kom in hierdie gedeelte wat ordelikheid handhaaf. Ons sien dit dan in Genesis 21 vers 11 wil ek vir u lees. Dit sê, en die woord was baie verkeerd in die oë van Abraham vanwe sy seun. Dink vir jouself. Ismael is Abraham se kind. Hierdie is deel van sy eie bloed. Hier kom Sara en Sara sê, jaag hom weg, ek soek hom nie meer en hy mag ook nie meer erf nie. En hierdie ding was verkeerd gewees in Abraham se oë. Die engel sê vir ons, and the thing was very grievous in Abraham's sight because of his son. So hier sien ons verkeerd, die woordjie verkeerd, en die Hebreeus verklaar vir ons daar, dat het gaan oor sleg en boos. Maar wat die Hebreeus ook vir ons uitbeeld rondom hierdie verkeerd, wat Abraham ervaar het, dat hierdie is 'n verkeerde ding. Dit verduidelik vir ons, dit is sleg fisies, dit is sleg sosiaal, en dit is sleg moreel. Moenie so wees nie. Dit is wat in Abraham se hart opgekom het, toe hy hierdie teenkanting ervaar, en soos ek vir u sê, moenie net na hierdie gebeurtenis kyk en deurtrek na een geval nie. Maar wat is daar in jou eie lewe, in jou eie huishouding, in jou eie gemeente, wat presies hierdie selfde mentaliteit handhaaf van wanorde, wanneer iets gedoen was, buite God se wil, maar het is nou daar gebore. Hoe hanteer ons daardie saak, wat nou gebore was uit broers en susters wat saam om die tafel gesit het en besluit het oor sake. Ons kan nie net mense wegjaag en afbreek en sleg maak soos wat ons lus het nie. Dis verkeerd. Maar in hierdie gedeelte let op hier dat Abraham was ontevrede vir die eenvoudige rede. Hy het ook sy kind liefgehad. Hoe kosbaar is dit nie? Hy het Ismael lief gehad. Sara het nie Ismael lief gehad soos Abraham nie. En dit is die dinge wat ek en jy toch in ons harte moet dra en besef dat dit het tyd geword ook dat ons deur die oë van ander mense beginne kyk. Want wanneer ons nie daar die orde kan handhaaf om deur die oë van die Heilige Gees te kyk na ander mense nie, dan is dit baie vinnig daar waar ons ook wanordelik beginne optree. Hier sien ons ook dat daar was 'n emosionele pyn hierby betrokke gewees, want hierdie was 'n innerlike stryd gewees, want nou moet ek, Abraham, moet nou my kind wegjaag, en sy ma, wat die slavin is. Hier sien ons ook, in hierdie geskiedenis toch, dat slawe was baie hard behandel, maar hierdie was 'n ander saak. Hierdie was 'n saak waar Sara en Abraham saam besluit het, en Sara het dit geïnisieer. Sy het dit begin, Abraham het dit gevolg. Hulle het nie by God gaan hoor rondom die saak nie, en hoeveel van hierdie selfde gedragspatrone is daar binnen in gemeentes, binnen in huishoudings. Ons het nie die saak na die Here toe gevat nie. Ons het self die ding gaan aanpak en nou sit ons met hierdie Ismael wat gebore is in ons huishoudings. Die issues wat ons moes van die begin af
eers na God toe mee gegaan het, voordat die geboorte plaatsgevind het. Maar ook sien ons daar dat Abraham het ook hierdie sielsverbintenis gehad daar, want het was sy seun. Jy kan nie sonder sielsverbintenis wees met jou eie kinders nie, met jou eie moeder, met jou eie vader. Jy kan nie. Dis dieselfde soos wat ons sien met David en Jonathan. God het hulle 'n sielsverbintenis gegee, sodat hulle mekaar kon beskerm teen Saul. Dieselfde was dit daar gewees. Abraham het 'n sielsverbintenis met Ismael gehad en hy wou sy kind beskerm. God is bewus van alles en almal en elke kondisie van die hart. Ons sien hier die innerlijke stryd wat daar was, want die posisie is nou daar, dat Hagar en Ismael moet nou laat gaan word. Ons kom hier by hierdie gedagte, dat God sal altyd regverdig optree binne in situasies waar daar iemand onregverdig behandel word. God is bewus van dit. God is bewus van elke situasie. Maar hier sien ons ook dat die Here kom nader Abraham op 'n kosbare manier waar ek en jy miskien dit nooit so sal hanteer nie. Ons sal stryd dat die bloed loop rondom hierdie areas, maar God werk anders as ek en jy. Ons kyk daar in Genesis 21 vers 12. Die woord van die Here sê daar so: maar God het aan Abraham gesê, laat het nie verkeerd wees in jou oë terwille van die seun en van jou slavin nie. Luister na Sara in alles wat sy van jou verlang, want deur Isak sal daar vir jou 'n nageslag genoem word. So God maak dit baie duidelik. Dis nie lekker woorde om te hoor nie. En dan vers 13 sê, maar ek sal ook die seun van die slavin tot 'n nasie maak, omdat hy jou seun is. Hoe kosbaar is hierdie nie, dat God sê terwille van, God weet hoe Abraham voel, teenoor dit wat Sara kwyt geraak het. Die Here weet wat sy emosionele stryd hy deurgemaak het, as gevolg van die verwerping wat nou daar is, maar God het doel. God het rede, God het van die begin af, het hy, Isak was die een wat daar moes gewees het, en die verkeerde hantering van sake, om nie na God toe te gaan en te wag op die Here nie, het veroorsaak dat Ismael nou op die tafel is, maar ook nou so, die hele huishouding is deur mekaar. Vriende, hier sien ons, baie belangrik hier, is dat ek en jy, ons kan so brandend wees, om dalk baie sleg op te wil tree, teenoor iemand se woorde, maar wat belangrik is hier, is dat ek en jy moet kan besef, wat orde is, die orde van God. Sara het wanordelik opgetree, al was sy God se kind gewees. Die manier hoe sy die ding hanteer het, was verkeerd gewees. Maar God het op 'n baie mooi manier met Abraham kom deel, en gesê, moenie bekommerd wees nie. Doen wat ek van jou verlang. Maar, ons sien ook daar, die kwestie dat dit gaan nie oor Abraham nie. Dit gaan nie oor Abraham se emosies nie. Dit gaan oor wat God te sê het, ten opsigte van alles. Ons kan soms so emosioneel in 'n stryd ingaan, in 'n baie lelike, baie verkeerde rigting in met ons woorde en ons lyfstaal. Dis nie wat God wil hê nie. Ons moet in orde kom sodat die wil van die Vader kan voortleef. God se wil was Isak. Ons sien ook so dat nou gaan dit ook so dat God belangstel om te kyk na Ismael en te kyk na sy ma. En ook so dat het gaan hier oor Isak se belofte ook.
soos ek gesê het, daar in Genesis 12 alreeds, toe God Abraham geroep het. Ons sien nou hier, dat Sarah, ons kan het amper so noem, dat God vir Abraham sê, gee Sarah haar sin, terwille van. Want dit gaan nie oor haar nie, en dit gaan nie oor jou nou nie. Dit gaan oor my belofte wat deur Isaac moet plaasvind. Ek en jy moet besef dat soms is ons so lig geraak oor dinge wat om ons ook gebeur, dat ons al die aandag op ons wil hê, want ons is nou te nagekom. En ons gooi hierdie tantrums en raak ons lelik teenoor die nabyheid en die nabye mense rondom ons en so aan. Waar God dit nie wil hê nie. Dink daaraan. Wat was God se woord tot jou en my toe ons na hom toe gekom het? Wat wil hy deur my en jou bereik? Dit is waaroor dit gaan. Ons sien ook so dat God is nie een God wat sy beloftes terugtrek nie. En ek wil dit regtig waar vir u hier uit Esegiël uithaal. Esegiël 12:25 net 'n gedeelte vir u lees daar. Hy sê, want ek die Here sal ek sal spreek, sê die Here daar. Wat ek as woord spreek, dit sal gebeur. Ons moet daarop agslaan. En dit is waar Abraham en Sarah vergeet het. Hulle het hulle eie ek ingebring, hulle eie emoties, wanneer, waar, hoe, en hulle het gaan by die slavin gaan klop, en Ismael is gebore, en nou die ripple effect, die emotionele effecte wat saam met dit is, wat net nooit daar moes gewees het in die eerste plek. Nee. Nou kom die scheiding. Die scheiding vind hier plaas. Ismael is nou 17 jaar oud. Genesis 21, 14 sê, toe is Abraham die môre vroeg op, en hy het brood en een sak met water geneem, en dit aan Hagar gegee, deur dit op haar skouer te sit. Jy kan vir jyself indink die prent, die oggend staan hy op, dan kry sy brood reg, daai tyd het hulle hierdie velsakke gehad, wat so die haar aan die buitenkant is nog van die dier, en dan het hy die water binnen ingehou, hier kom hy en hy kom sit het oor haar, maar ook, so sê die skrif, en haar kind vir haar gegee. Hier 17-jarige bring hy ook, miskien aan sy skouer gevat, of miskien omhels, miskien so aan die hand gevat, tot by haar, en hy het haar kind vir haar gegee, en hy het haar weggestuur, sê die skrif. Sy het toe weggegaan, en rondgedwaal in die woestijn van Berseba. Die skrif sê hier, dat hy het hulle weggestuur. Wat nog een emotionele breakdown innerlik moet plaasvind, omdat iemand opgetree het, en ook so het God gesê, los dit maar, laat dit maar wees. Baie van ons sukkel met dit, maar dit is daar waar ek en jy moet kan onderskei, die stem van God, is dit die stem van God, soos in hierdie, was dit die stem van God, God het gepraat, dit was hy 100%, en Abraham het gaan doen wat God gesê het. Die skrif sê daar, hy het rondgedwaal. Wanneer ons kyk na die terme rondgedwaal, dan is daar ook een van die Hebreeuwse termes wat gebruik word, wat sê dit lei tot ondergang. Dit lei tot ondergang. Met ander woorde, hoeveel mense is daar wat in hierdie geestelike woestyn gaan ronddwaal, wat lei tot hulle eie ondergang? Selfs jou eie. Wanneer jy nie jouself geestelik in lyn kry met God se woord nie, dan is dit kort voor lank, dan sien jy, dat jy is besig om in jou eie ondergang in te gaan, omdat jy nie gedoen het wat die Here gesê het nie, jy het nie ordelik opgetree nie, maar in wanorde opgetree. Hier is soveel woord vir my en jou hierin, wat ek en jy moet deurtrek uit hierdie gebeurtenis. Die volgende ding is, ons sien die skeidingpunt het plaasgevind nou hier. Nou is dit die belydenis binne in die woestynarea. Dis die ander kant van die munt. 'N mens kan dwaal in die woestyn met nagevolge en goed of sleg.
die Heere Jesus Christus, toe hy deur die Heilige Gees in die woestijn geneem is, het die vijand om kom besoek, maar hy het Godse woord geproklameer elke keer in hierdie versoekingstijdperk. In hierdie geval sien ons in Genesis 21:15, en toe die water in die sak op was, het sy die kind onder een van die bosse neergewerp. Jy kan vir jouself indink, 'n 17-jarige seun word nou saam met die ma in die woestijn en rondgedwaal, die water het klaar geraak, die kind is ook dalk in 'n emosionele breakdown, nou het hy miskien van hitte uitputting, en ook so die water wat klaar is, kom dit, dat daar die lichaam nou in 'n toestand ingaan, in 'n skok ingaan, asof dit wil sterf, want dit is dinge wat gebeur. En vers 16 sê, en geloop en op een afstand gaan sit, so ver as dit 'n boog kan skiet, sê die skrif, want sy het gesê, ek wil die dood van die kind nie aansien nie, en sy het op een afstand gaan sit, en haar stem verhef, en geween. Baie belangrik hier, die besef, dit was 'n moeder en haar seun, die besef van, hy is baie, baie emosies betrokke. Enige iemand, wat met die hart van die vader wil stap, sal ook so een hart van een moeder en een vader verstaan, wat een sielsverbintenis met hulle eie seun het en eie dogter het. Dit is hierdie ma wat nou in hierdie toestand verkeer, want sy sien wat met haar kind gebeur. Hoe gaan u reageer, wanneer u sien hoe u eie kind, seun of dogter, in hierdie type toestand moet verkeer? Hoe verkeer ek en jy wanneer ons sien dat die dinge wat God vir ons gegee het van die beginne wat ordelik was, het ons in wanordelikheid laat afbreek, laat vergaan en sodoende ripple effect nou in die huishouding en nou sit jy aan die een kant en jy sien dat dis chaos en as 'n droefheid in jou hart oor, hoekom het ek het so ver laat gaan? Die woord van die Here gee vir ons hier dat ons moet besef hier dat in die woestijn het die visies opgehou, die water het opgehou daar, die watersak kon slegs 'n sekere hoeveelheid water dra. Terwyl jy het, sien jy nie die tekort nie. Terwyl jy het, sien jy nie wat in tekort is nie, want jy is gewoon daaraan dat dit daar is. En dit is waar baie mense nie koester wat hulle het nie. Maar dit, as dit vanselfsprekend aanneem, dit moet daar wees. Die woestijn sy effek op jou lewe is ook so om of by jou weg te neem of by jou by te voeg. Het hang af hoe ek en jy in die woestijn gaan optree. Dit is net gedagtes wat ek by u wil kom bring ten opsigte van die eie omstandighede, die gemeentese omstandighede, die familiese omstandighede. Die belydenis in die woestijn, soos ek sê, is baie belangrik daar, want die uitspraak in die woestijn veroorsaak lewe of dood. Dit is ook om Spreuke 18:21 vir ons sê, dat dood en lewe is in die mag van die tong, en elkeen wat het graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Wat is die woestijn wat jy nou ervaar? Wat is my gedragspatrone binne in die woestijn? Wat is my spraak binne in die woestijn? En ons sien hier dat daar is nagevolge binne in die woestijn. Dalk, die skrif sê nie so nie, maar dalk het Hagar vir Ismael vir die seun gesê terwyl hulle so gestap het en rondgedwaal het, jou pa is die oorsaak van die gemors waarin ons is. Jou pa het alles, kyk daar, want hy is wel af, hy het alles. Hy het ons met brood en water weggestuur. Dalk het daar 'n baie diep haat in die hart van Ismael opgekom en in Hagar se hart. Ons weet nie. Maar dit het definitief 'n rippeleffek gehad op hulle lewens. Maar, dis die groot ding, is die maars. Ons wil nie die maars inbring nie, maar God het reeds met Abraham gedeel. Dis 'n vreeslike ding, vandagse tyd, as jy so moet optree, dan sal die menseregte kommissie op jou wees,
Jy sal toegesluit word en jy sal vergoed wat jy gedoen het aan die slag van en aan Ismael. Maar God het vir Abraham gesê, doen dit. Laat hulle gaan, want my belofte sal nog steeds daar wees. God sal deel met dinge. Dit is wat belangrik is, is dat ek en jy moet God begin vertrou. Ongeag, vertrou die Here. In situasies, bring orde in plek en nie wanorde nie. Want Abraham het 'n keuse gehad. Hy kon soos die engel sê, geretaliëerd het op Sara rondom dit. Maar God het met hom gespreek en hy het gedoen wat God gesê het om te doen. Nou let op hier, vers 13 sê, maar ek sal ook die seun van die slavin tot 'n nasie maak, omdat hy jou kind is. God het klaar met hom geraak. Met ander woorde, God sal nie toelaat dat Ismael sterf in daardie woestyn nie, want God het 'n belofte op sy lewe ook gehad teenoor Abraham. So ons sien dit, God gee om vir jou. Ongeag wie die wanorde ingebring het, dit wat God vir jou gesê het, sal hy nog steeds vir jou doen, ongeag die ander persoon se wanordelike optredes. Doen jy net wat God van jou verlang. Dit is al. Dan sal God doen wat hy in elk geval gesê het, hy gaan vir jou doen. Die laaste wat ek met u wil kom deel hierso is die goddelike omgee wat opkom. Ons lees daar in vers 17 wat die skrif sê, toe hoor God die stem van die seun en die engel van God het na Hagar geroep uit die hemel en vir haar gevra, wat is dit met jou Hagar? Wees nie bevrees nie, want God het na die stem van die seun geluister op die plek waar hy is. Vers 18, staan op, tel die seun op en hou hom vas met jou hand, want ek sal hom in groot nasie maak. Jy sien, God het die hart van hom gee. Daar waar iemand lê in daai rippeleffek van wanordelike gedrag, al wat daai een kort, is 'n hand wat hulle vashou. Nader trek en sê, weet jy wat, God gee vir jou om. God het ook 'n belofte op jou lewe. Jou lewe dra doel. Jou lewe is belangrik. En hier sien ons dat God het 'n ooreenkoms gehad met Abraham teenoor Ismael ook. Al moes Ismael nie daar gewees het nie. Dit was 'n wanordelike besluit gewees, maar nogtans omdat God die God is wat die standaard het van wanneer sperms by mekaar kom is haar lewe en God is die een wat lewe gee. God is nog steeds die een wat belangstel in jou lewe. Omdat God lewe skenk. Ons sien hier in Genesis 17 vers 20 ook wat Ismael aangaan. Ek het jou verhoor. Kyk, ek seën hom en ek maak hom vrugbaar en vermeerder hom buitengewoon. God gee dit vir die slavin ook, vir die ma van hierdie kind, om vir haar te sê, al is daar wanorde, my orde bly staan, ek sal jou kind ook seën. Ongeag die woestyn, gaan terug na God se woord, wat hy tot jou en my gespreek het. Onderskei, dis die belangrikste ding, onderskei tussen orde en wanorde. Van die begin af, die ding wat ek doen, is dit ordelik volgens God se woord, of is dit onordelik? En dit is wat ek en jy moet besef, in elke woestyn leef God se voorsiening ook. Daai vers 19 sê, daarop het God haar oë geopen, nou hulle was sonder water, daarop het God hulle oë geopen, en sy sien in put, en sy het geloop in die sak vol water gemaak en haar seun laat drink. God het hier die seun laat opgroei, want daar was 'n belofte gewees. God kom sy beloftes na. God het van die begin af sy belofte nagekom met Abraham, om Isak aan hom en Sara te gee. Maar tussen dit is waar die mens kom met gedragsprobleme om wanordelik op te tree of ordelik. So ek vra u vandag,
Dit wat God vir u gesê het, hy gaan vir u doen, wat nog nie gemanifesteer het nie, moenie 'n plan B gaan soek nie. In plan B gaan jy een Ismael opwek, wat 'n rippel effek het op die hele huishouding. Wag op die Here, vertrou op hom, hy sal doen wat hy gesê het, moenie die Here vooruit hardloop nie. Wees manlik, wees sterk in die Here en volhard soos wat God dit wil hê van u en my. Mag die Here u seën. Groete.